Goeiemôre en weer eens welkom hier by ons oggendoordenkings. Ek gaan vir ons saam lees hier uit Galasiërs 3 uit en net vers 1 lees. Hy sê: O dwaase Galasiërs, wie het julle getoor? Christus is dan so duidelik vir julle beskryf dat julle hom as ware aan die kruis kon sien hang. Elke keer as ek hierdie skrif lees, dan moet ek net weer myself herinner. Hierdie Galasiërs het nie Jesus fisies gesien hang aan die kruis nie. Paulus hulle het deur hulle prediking dit aan hulle verduidelik en hy sê dit is so duidelik aan julle verduidelik dat julle kon letterlik dit sien gebeur in julle verbeelding. En dan sê hy maar nou het julle die pad byster geraak. Nou glo julle nie meer nie. En dan dink ek so aan ons hier in Suid-Afrika. Hoeveel van ons het al flieks gesien oor die kruisiging? Hoeveel van ons het al optredes by 'n kerk gesien of iewers net het jy dit amper fisies gesien voor jou gebeur, hoe Christus gekruisig is. En dan 'n week later, 'n maand later, dan leef jy maar weer die ou lewe. En weet jy hoe beskryf Paulus dit? Hy sê ons is dwaas. Hy sê o dwaase Galasiërs. Hoeveel keer is ek en jy dwaas? Ons weet Christus het gesterf vir ons. Ons weet hy het sy lewe vir ons gegee, maar ons leef nie die regte lewe nie. Kom ons bid dat die Here ons hiermee sal help. Here, dankie vir die manier waarop ons al Christus gesien het en vir ons gesterf het. Maar help ons om elke dag so te leef, Here, en dit nie te vergeet nie. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan en ons sien mekaar weer môre.